So oor die loop van die laaste 2 weke het ons gesê dat daar is 'n tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat. Maar in 'n wêreld vol geraas, dink ek, is om te luister een van die kosbaarste geskenke wat jy werklik vir iemand kan gee. Maar dit is ook een van die moeilikste om werklik te doen. Dis vir ons maklik om te praat en selfs soms om stil te bly. Maar om werklik te luister, ons sukkel met dit. En baie kere selfs wanneer ons luister, doen ons dit nie om te verstaan nie, maar net om te kan antwoord. Jakobus 1 vers 19 sê vir ons, elkeen moet maar vinnig wees om te luister en stadig om te praat, stadig om kwaad te word. Dis amper asof die Bybel vir ons sê, luister vinniger en praat stadiger. Jesus het nie net mooi gepraat nie, hy het ook diep geluister. Na mense se woorde, maar ook na hulle harte en die pyn wat daar binne lê. Wanneer hy met die vrou by die put gesels in Johannes 4, luister hy nie net na wat sy te sê het nie, maar hy hoor ook haar hart. En deur sy luister word haar hele lewe verander. Oral in ons lewe het ons te doen met mense wat swaar dra en dit nie altyd direk vir ons sal sê nie. Soms praat hulle deur stilte of deur irritasie of selfs deur grappies. Om werklik te luister, vra dat jy sal stil bly van binne. Dat jy jou eie oordeel of jou eie opinie en jou haastige raad sal stil maak en net aanwesig wees. Luister is nie wag vir jou beurt om te praat nie. Dit is die bereidheid om iemand anders se wêreld vir 'n oomblik te betree en dit ernstig te vat. En dit is natuurlik 'n daad van liefde. Baie kere is dit ook wanneer ons bewus word van God. As ons stil word van ons eie idees en verwagtinge wat ons skep van hoe die Here ons gebede moet beantwoord, om wanneer ons verwag hy gaan of kan en hoe dit gaan lyk. Ons moet partykeer net sit en stil wees, amper soos wat Elia vir God gesoek het in die wind, in die aardbewing en in die vuur, maar God was toe in die fluistering van die windstilte. Soms praat die Here in die stilte, of eerder soms moet jy eers stil word en aandagtig luister om agter te kom dat die Here praat nog die hele tyd. Wanneer laas het jy stil geword met die doel om net te luister? Nie te bid nie, nie te vra nie, net te sit en wag op die Here. Nie 'n passiewe wag nie, maar aktief te luister, is dit dalk hy. Sit stil, lees 'n vers, baie stadig, dalk oor en vra jouself vandag, wat wil die Here hê, moet ek in hierdie gedeelte hoor of raak wees? Raak bewus van sy teenwoordigheid, want God is altyd met jou. Job het ook gesoek na antwoorde, maar op die ou eind het God hom nie 'n verduideliking gegee nie, maar net sy teenwoordigheid. En dit was vir hom genoeg. Soms is luister nie om iets te hoor nie, maar om teenwoordig te bly by die Here. Luister is nie net passief nie, dis 'n daad van liefde teenoor mense en ook teenoor die Here. Kom ons kies hierdie week om vinnig te wees om te luister, meer aktief en doelbewus te luister, na ons medemens, ja, maar ook na die Here, na ons eie harte. En kom ons wees 'n bietjie stadiger om te praat. Tot die volgende.